is Barend Bloem. Ek is 'n slangenteerder vir die afgelope 20 jaar. Ek is gekwalifiseerd, ek vang slange vir hobby. Om die publiek gerust te stel. Die nie giftige slange sal ons veilig release. Die giftige slange word na 'n instituut toe geskuif waar ons hulle elke maand melk. Die melk wat ons daar kry, dit kristalliseer ons en ons stuur dit weg vir navorsing en te wen. Ons gaan vandag begin met verskeidenheid slange, nie giftige slange, oorbeweeg na giftige slange. Ons gaan nou begin met die spotted bush snake. Almal verwarm met 'n groen boomslang en 'n groen mamba. Dis absoluut, absoluut 'n skadelose slangetjie. Kenmerkend is die groen met die swart kolletjies. Die plat kop, die lang neusie, kyk na die vorm van die oë. Slang hy lewe slegs op geitjies en klein parretjies. Daar is die blou tongetjie. Baie vriendelike slangetjie, nie giftig nie. Regtig 'n plesier om in jou tuin te hê, sal ek sê. Die boomslang het 'n kenmerkende ronde oog. Ons noem dit die beetle oogie. En sy stomp neusie. Hierdie is 'n juvenile, hy is min of meer so 'n jaar oud. Die juveniles, 'n grysrige kleur, soos hy ouer raak en mature, sal die wyfie se kleur verander aan na 'n bruin chaco kleur en die mannetjies gaan 'n kenmerkende groen helder kleur kry. As julle mooi sal sien, sy vel is in die begin stadium van blouerig raak. So blougroen, so dit sê vir my hierdie is 'n jong mannetjie. Hy het 'n hemotoksiese gif, baie gevaarlike gif. Boomslang is nie 'n baie aggressiewe slang nie soos julle kan sien. Maar moet hom nie onderskat nie. Volgende op ons lys is die rumbeek egg-eaterkie. Baie rustige slangetjie, heeltemal onskadelik, geen tande nie. Hy leef slegs op eiers. Hierdie ouetjie is groot genoeg om al hoendereiers te eet. Hy het al 2 geëet by my. Glad geen tande nie, hy word maklik verwar met 'n adder. As ons kyk na die wie op sy kop, hy het 'n rumbeek egg-eater het 'n ronde neusie. En dan sy skubbe bo kan julle sien die wie is dit ver amper in die nek en hy het ronde oë. Glad geen bedreiging nie. Ongelukkig mense maak hom dood. Weet nie wat dit is nie. Volgende wat ons gaan hê is sy maatjie wat bietjie jonger is. Hy probeer ander slange mimiek om te wys bly weg van my af. Ek probeer giftig lyk, ek probeer gevaarlik lyk. Hulle is onskadelik. Hierdie ouetjie gaan vir ons demonstreer die oop mondjie wat jou mamba illustreer. Die blaasgeluid van 'n pofadder. Hy blaas nie as sulks soos 'n pofadder nie. Hy skuur sy vel te mekaar wat dan daai blaasgeluid veroorsaak. Hy maak sy bekkie oop en hy probeer vir jou wys ek is 'n giftige slang. Hierso is die nagadder met 'n meer skerper neus. En as jy kyk na die wie op die kop, die vee is op die kop self. Sy kleurpatroon is baie dieselfde as die van 'n eiervreterkie, maar hierdie ouetjie het 'n sitotoksiese gif wat jou weefsels aanval. Dis nie daar's min mense wat dood is weens hierdie byt. Maar as jy nie behandeling kry nie, mag jy skien tissue verloor, 'n vinger, 'n hand of 'n toon, afhangende van waar die ouetjie jou gevat het. Daar kan ons nou duidelik sien die wie in vergelyking ons in vergelyking met ons eiervretertjie. Nou kan 'n mens dadelik die verskil agterkom van die nie giftig en die giftige ene. Volgende op ons lys, dit is die pofadder. Hier kan ons sien 'n pragtige pofaddertjie. Jy kan sien aan die kort sterkie dat ons sit met 'n female, 'n wyfie hierso. Baie rustige slang. Dit is 'n ambush hunter. Hy jag nie sy prooi nie. Hy kom, hy wag fisies in voetpaadjies
onder grasse, hy wag vir sy prooi om na hom toe te kom. Baie mense word gepik in die voet en die haakskene. Pofadder is een van die soveltandslange in Suid-Afrika. Het is een baie starig bewegende slang, baie rustige slang, maar hy is ons vinnigste pikkende slang in Suid-Afrika. Daar is ons soveltande. Hulle sê die slang pik achter uit, dit is nie waar nie, dit is die spoed wat hy pik, wat vir jou die prentjie gee dat hy achter oorbyt. Volgende het ons die breinhuisslang. Baie kenmerkende patroon van hom is die duidelike streep van die neus, deur die oog achter tot op die kop, baie rustige slang, geen gif nie, hy het geen slagtande nie, hy is een constrictor, hy gryp sy prooi, druk hom dood, hy versmoor sy prooi en slik dan heel in. Kenmerkend van die slange is, sodra hulle klaar vervel het, het hy baie helder glans in sy vel. Baie mense weer eens verwar hom met ons giftiger slange, die Mosambiekse spoegkobra. Baie algemene slang, spitter, soos julle kan sien. Hier is 'n baie jong enetjie. Hy het 'n sterk neurotoksiese gif wat ook die weefsels aanval. Baie gemaklike slang, hy weet hy kan sy enemy verdryf met sy spoeg. Hy is glad nie skaam om in die huis in te kom, parretjies te kom eet en as ook ander slange te kom eet wat in die huis is nie. Indien jy sou gespoeg raak deur hierdie ouetjie, in jou oë, spoel jou oë af vir ten minste 10 na 15 minute in kamertemperatuurwater. Moet glad nie melk gebruik nie. Melk bevat bakterieë, sy gif brand jou oogvliese en die bakterieë in die melk kan dalk vir jou ooginfeksie veroorsaak. Hier in Mpumalanga provinsie, daar is slegs een slang wat spoeg en dit was ons Mosambiek spoegkobra. Die volgende kobra wat ek gaan uithaal, soos die ou mense sê, die Egiptiese kobra of in die Kaap noem hom die geel kapel. Daar gee hy vir ons 'n baie baie mooi donasie van sy gif. Hierdie hoeveelheid gif wat hy vir ons gee is genoeg om omtrent 15 volwasse mans dood te maak. Ah, sien ons sy front fangs. Is nie baie groot nie, maar is genoeg om lekker te piercing te gee en vir jou dodelike volume gif te spuit. Vir interessantheid, 'n slang wat op die grond lê moet nie verwar word met 'n dooie slang nie. Hierdie oukies is geneig om te mimiek dat hulle dood is. Hy wil hê ek moet wegbeweeg van hom af. As alles rustig en kalm is, sal hy omdraai en hy sal wegseil. Volgende is ons die African Rock Python. Hier is een 2 meter oukie wat laatst keer gekry is. Nie een giftige slang nie, maar een gevaarlike slang. Hy het die slagtande nie, maar sy byt is baie seer en kan mens baie seer maak. Hierdie oukies groei tot en met 4.5 meter. Afhangende van sy habitat en sy omgeving. Dit is 'n bedreigde spesie. So indien ons hierdie oukies kry, relokeit ons hulle net op 'n veilige plek. Soos jy kan sien, hy het geen slagtande nie. Hy het 4 rye tande wat gekiew is om sy prooi te vat. Jy kan sien as hy naast die byt as hy jou gaan vat. Rede vir die 4 rye tande is, hulle beweeg onafhanklik van mekaar. Hy sal sy prooi gryp met die een kant, trek, die tweede rye release, haak, trek, en hy sal hy trekbeweging gee om sy prooi in te slik. Hierdie oukie wat ek hier het, is groot genoeg om 'n uitgegroeide kat in te slik. Jack Russellkie is sy size, hy sal hom eet. Volgende ding wat ek wil wys wat baie interessant is van 'n lyslang
is uit 'n toonaal, die mannetjie gebruik daai toonaal om die wyfie te stimuleer om haar in die regte woe te kry, soos net die oukie van my kan afkry. Die arm bietjie asemhaling gee. Soos julle kan sien, kyk hoe rooi druk in my hand. Verskriklike sterk slang. Die mannetjie is een met die toonaal, daar kan jy dit duidelik sien. Toonaal aan weerskante van sy geslagsdele, wat hy dan gebruik om die wyfie te stimuleer, om aan die regte moed te kry. Volgende het ons die Black Mamba, die Swart Mamba, die mees gevreesde slang in die wêreld, een van ons top 10 slange in die wêreld wat giftig is, baie sterk hemotoksiese gif. Sy naam kom nie van sy lyf af wat swart is nie, maar uit sy mond uit, daar kan julle duidelik sien. So, baie sensitiewe slang, hy sal nie sommer jou aanval nie, hy sal eerder wil wegbeweeg van jou af. As hy bedreig voel en jy word vasgedruk in 'n hoek, sal hy pik meer as een keer en hy sal 'n groot dosis gif gee wat genoeg een byt genoeg is om 15 mans binnen 'n uur na 'n half uur dood te maak. Hierdie oukie skat ek om hom by 3 jaar oud en jy sal sien, hy het 'n vinnige byt aan hom. Hy byt en release. Baie vinnige slang, hulle groei tot en met 3.5 na 4 meter. Baie volop in Nelspruit in Mpumalanga. Die meeste slange wat hierdie tyd van die jaar rond beweeg, nou in die vroeë winter, is die Swart Mamba. Is die enigste slang wat broei in die winter. Die ander slange broei net so voor die winter begin, sy broei seisoen is in die winter. Die kleintjies as hulle gebore word is al reeds 400 na 500 mm lank. Sy eerste jaar in sy lewe groei hy verskriklik vinnig. Vandaar af begin hy al hoe stadiger groei. Hierdie oukie, verneem ek, was op soek na 'n wyfie vandag. Hy het maar net kom soek, waar kan hy 'n wyfie kry? Hulle leef hoofsaaklik op warmbloedige prooi. Muise, kleinhasies, voeltjies, rotte. Hierdie oukie, sal ek sê, is groot genoeg om 'n uitgegroeide rot te eet. Muise sal hy so tussen 7 en 8 eet. Voeltjies, as hy by 'n vinknesie kom, sal hy die hele gesin uitwis. Hy sal die ma, die pa en al die kleintjies vat vir lunch. Kos verteer binne 'n week, dan sal hy weer die volgende nesie soek. So as jy baie vinknesies in jou tuin het, dan het jy 'n volle restaurant geskep. Baie dankie vir julle tyd vir vandag. Indien julle op hierdie oudjies afkom, julle is meer as welkom om te skakel. Ek sal veilig vir julle kom verwyder.